Te midde van pogings om Hermanus na die nuwe plet te omskep, kry die kusdorpie nog maar die wind van voor op partytjie reëlfront. Eintlik saam ons plak, maar is al klaar. Wie wil plek toe gaan, man? Wie wil plek toe gaan? Nie ons nie. Matriek fucking rage. Daar is sommige wat glo dit kan werk. Ander meen dis doodgebore. Ons kan nog mense insit, maar nie wat my lisensies het nie. So ons is chock-a-block op die oomblik. Mense is nou hier binne. 120. Hulle het maar eintlik net probeer om net rage hiernatoe te bring vir presies dieselfde hoeveelheid tyd. En daar het nog baie mense gekom wat van oral, wat nog baie goed is. Dis beter as net ek het, dis kleiner. Ja, baie beter. Mense, almal ontmoet mekaar en Mense gaan dit lekker. Hermanus is actually 'n bietjie kak, né? Maar die klap is lekker. Okay, né? Eers sien jy gaan fokkel aan nie. Tweedens is dit ou mense en derdens 'n klap kan 120 mense vat. Ons was al vroeër jare hier so gewees en dit was way beter. Ek weet nie wat aangaan nie, dalk is dit die weer. So 3 jaar terug was die 700 van hulle gewees. Ek verwag hierdie jaar is hy baie minder. Ek dink almal het plet toe gehardloop. Skat jy so 120 as hy so baie is. Dit is eintlik baie stil en mens sal graag meer matrieks wil hê. Wel, dit is 'n baie ou gemeenskap, soos almal eintlik weet. Ons sal maar uitvind wat hulle daarvan sê na hierdie 10 dae. Die partytjie het egter nie van self deur die jare platgeval nie. Hulle breek naamplate van op die straat af en hulle gooi bottles en hulle drink en hulle hou party en hulle lê op die strande en hulle gedra hulle glad nie. Polisie is hulle spesifiek target matrieks die tyd van die jaar. Dis hulle ding, hulle soek uit om matrieks te arresteer. Baie ouens wil nie hier kom nie, want hulle is, jy weet, basies jy kom matriek naweek en jy slaap die naweek in die tronk. Die hele dorp en die munisipaliteit het daaraan gesê die matrikulante, ons sal 'n plan moet maak om hulle uit die dorp uit te hou. Eintlik wil ons hulle hê, want hulle bring ook geld. Maar ver van die liggies en die doef-doef het die matrieks laer getrek en 'n veilige oase van vryheid gevind in die Onrus Karavaanpark. Dis in hierdie matriekverlater tentedorp dat ons gevind het Hermanus se kamp en karige klaptoneel kan kers vashou by Plet en Magai. Maar dis net breakfast. Dis net breakfast. Dis ons hier. Ons het geen musiekbeleid, maar wanneer die matrieks is, dan mag hulle musiek speel. Ons die Onrus Karavaanpark akkommodeer matrieks. Hulle is baie welkom hier by ons. Vir al die mense wat nie plek toe kan gaan nie, want dit is 'n bietjie duur as jy nie blyplek daar kan kry nie. Is Onrus is legit. Dis lekkerder om te klamp. Dis buitekant, dis in die buitekant. Dit is lekkerder om te gesels en bietjie mekaar te leer ken. Want Plet is baie duur en Onrus het dieselfde vibe. Ja, dis 'n cool vibe en 'n plet is regtig baie duur. Baie En goedkoper dis hier. bietjie overrated. Ek wil nog plet toe gaan, maar dit is baie duur. As ek R15 000 gehad het, dan was ek in plek. Hier sal net klaar 'n paar munte in. Almal asseblief skenk maar 'n paar munte vir ons kondoomversiering. Alright! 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 Burger! Burger! Matriek weekend. Onthou jy het vir gesê die kuier is hier, né? Ons is hier om onsself te geniet sonder ouer toestemming. Ons maak memories met fotos, musiek Verstaan jy? en video's. It's